Dis 1 Januarie 2026 en ek wil vir elkeen vir julle sê, 'n baie geseënde en 'n voorspoedige jaar wat voor lê. En mag jy aan die einde van hierdie jaar net besef, dit was 'n besonderse jaar, amazing. Maar met dit gesê wil ek hê, jy moet onthou, jy het 'n groot verantwoordelikheid om dit te bepaal wat jy gaan ervaar. Onthou die volheid van die bron, die wysheid, the Christ within is reeds in elke persoon op hierdie aarde, met al die wysheid, al die potensiaal, al die kennis. Het hang net af hoe ek en jy dit verstaan en gaan toelaat dat dit deur ons vloei en hoe ons in lyn daarmee gaan stap. En ek wil vir julle vandag 5 wenke gee, hoe julle kan stap hierdie jaar om 'n definitiewe verskil in jou lewe te ervaar, 'n dinamiese belewenis te hê. Nou ek het al in die verlede gepraat oor die 5 D's en ek wil al weer daai 5 D's vir julle noem. Die eerste een is, jy moet 'n droom hê, 'n visie hê in elke faset van jou lewe. En ek noem sommer net 5 hooffasette wat ek het nou uitgesit het. Die een is fisies, die ander een is finansiëel, die ander een is verhoudings, die ander een is loopbaan en die 5de een is spiritualiteit. Jy moet presies weet in elke area, wat wil ek graag hê? En pas die tools wat ek al in die verlede gegee het toe om definitief dit te sien asof dit reeds daar is en daarin te kan stap. So sorg dat jy weet wat jy wil hê. Daar's baie mense wat in die begin van die jaar sit hulle vir hulle doele en drome uit en 'n nuwejaarsvoorneme. Maar ongelukkig, werk dit nie altyd so uit nie, want hulle het nie 'n struktuur waar volgens hulle gaan stap nie. Die tweede een, jy moet doelgerig wees. Dit is soos jou missie. Jy moet gaan neerskryf en gaan sit en dink, wat gaan ek in my lewe verander? Wat gaan ek bybring? En wat gaan ek toepas om in hierdie visie te stap? Meer mindfulness, meer gefokus op hierdie droom van my. Al is dit dan net wie, ek wil elke oggend 10 minute langer net stil raak en in dankbaarheid gaan, of wat ook al. Ek wil dalk in die fisiese, wil ek meer oefen, of ek wil dit doen, finansiëel wil ek dit doen, maar kry vir jou metodes, stappe wat jy wil toepas, hoe jy in daai droom gaan stap. Die derde een is dissipline. Nou jy weet, daar's hoeveel mense wat gisterand en vanoggend gesê het, hierdie is my nuwejaarsvoorneme en dis wat ek hierdie jaar wil doen. En weet jy, hulle het bewys dat by die 90% na 'n maand is hulle nie meer op daai nuwejaarsvoorneme nie. Het hulle nie daai droom mee in sig nie. En dis hoekom jy moet gedissiplineerd bly in hierdie doelgerigtheid vir jou. Wat gaan jy doen? En daai dissipline is iets wat jy moet inbou. Dis 'n roetine, 'n gewoonte wat jy moet inbou. As jy gesê het ek wil elke oggend 10 minute vroeër opstaan, al reën dit, al wat ook al, oefen dit in, doen gedissiplineerd dit. En as ek sê jy moet op jou droom fokus, of jy ry, of jy in die stort staan, waar ook al, jy het soveel tyd om op daai droom te fokus, asof dit reeds daar is, met die gevoel, met die opgewondenheid van, wow, ek stap reeds in hierdie droom. Al sien jy nog niks in die fisiese nie, dit is mos nou geloof. En dan, die 4de een, is om regtig deursettingsvermoë te hê. Nou ek wil dit weer vir jou sê, jy gaan nêrens in jou lewe kom, waar alles net perfek is nie. Jy kan nie. Daar gaan elke dag uitdagings in jou lewe wees. En in elke bedryf is daar spesifieke uitdagings. En jy weet dit al by die tyd, maar hoekom word ons nog emosioneel deur dit omvergegooi? En dis hoekom, jy moet deurdruk. En al voel jy ek het vandag misluk, dan kan jy net sê, nee, dis nie wie ek is nie. Elke minuut is 'n oorbegin. En dis hoekom jy moet regtig hy deursettingsvermoë hê en fokus en doen jou ding om te sê, hierdie is die visie en ek gaan nie hiervan afwyk nie. Die laaste een is natuurlik dankbaarheid. Ek het al hoeveel keer vir julle bewys, daar's geen sterker emosie waarna ons kan stap nie. Liefde en dankbaarheid. En daai liefde is net 2 woordjies. No judgment. Geen oordeel. Eerstens teenoor jouself en teenoor ander mense dan. Kom ons hou op om heeltyd ander mense te oordeel, af te breek. Want onthou, die Bybel sê, soos jy dink, so is jy. Dit wat jy bedink en praat, jy sal die vrug daarvan eet. So ons weet, hoe meer ek mense gaan judge, hoe meer trek ek daarvan in my lewe in. Dis hoekom die Bybel, ek kon nie verstaan nie, Jesus altyd gesê het, seën die wat jou vloek, doen goed aan ander. En totdat ek besef het, dit gaan nie oor die ander mense nie, dit gaan oor in watter mindset sit ek myself. Waarmee hou ek my besig? Want waarmee ek my mind besig hou, dis die goed wat ek gaan beleef. So stap in daai dankbaarheid, hoef soveel as moontlik. En soos ek vir julle gesê het, vir elke ding, vir 'n stoel, vir 'n tandeborsel, vir 'n sweet, wat ook al. Dit gaan nie altyd oor die fisiese aspek wat jy op fokus het.
Dit gaan oor, jy sit jou brein, sit jy in 'n sekere frekwensie, jy sit jou gesindheid in 'n sekere frekwensie, en dit, wat jy dink, dit stuur jy uit, en dit sal jy beleef. En ek wil julle regtig waar uitdaag. Party kan nou sê, daar's baie mense wat negatief is oor die goed wat ek sê, maar weet jy wat? Toets dit, beproef dit, pas dit toe, en ek beloof vir jou joy moet meer wees, en doen dit met daai afgehandelde emosie. En emosie is 'n baie belangrike rol in jou lewe. En dis hoekom as jy opstaan, onthou net vandag, jy kies jou gesindheid, jy kies waarop jy fokus, jy kies hoe jy reageer, jy kies wat jy praat. So ons het geen rede om iemand anders te blameer en die skuld vir ander te gee nie. Kom ons vat hierdie jaar vas en ons sê, ons kies, hierdie jaar is my jaar, waarop ek 'n positiewe ingesteldheid tot die lewe gaan hê, ten spyte van 'n magdom uitdagings om ons, maar ek kies hiervoor, en hierin gaan ek stap. Groot blessings vir julle vir hierdie jaar, en ons stap die pad verder voort. Lekker dag vir julle.